Goeiemôre my boetie en sussie, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandagoggend. En wat 'n voorreg is dit vir my om hierdie dag saam met elke een te kan begin met 'n gebed. Ek weet vir party is dit nog 'n vakansiedag en ander moet ongelukkig werk. Maar ek wil nog steeds graag vir julle bid. So kom ons bid saam. Vader, baie baie dankie. Eerstens, dankie dat ek na U toe kan kom in U lieflike naam en dankie Here aan U alle eer, lof en heerlikheid. Dankie vir 'n Paasnaweek wat ons kon hê. Vader, dankie dat ons net weer eens, liewe Here, een van die grootste gebeurtenisse kon vier, Here. Vader, waar U aan 'n kruis vir ons gesterf het. Liewe Here, waar U U lewe vir ons gegee het vir ons sondes. Here, dankie daarvoor. Vader, ek bid vir hierdie dag en week. Ek bid dat elke boetie en sissa 'n goeie dag sal hê, 'n goeie week sal hê. Vader, mag U teenwoordigheid in elkeen se midde wees. Ek bid vir U hand oor hulle. Ek bid dat U hulle, liewe Here, sal vul met vreugde en vrede. Vir die wat moet werk vandag, Here, bid ek dat hulle sal krag en wysheid hê om hulle werk te kan doen tot die beste van hulle vermoë. En liewe Here, vir die wat nog kan vakansiedag hê, bid ek dat hulle sal goeie rus inkry en uitgerus wees wanneer hulle môre weer moet gaan werk, of dalk miskien eers volgende week of later die week, in Jesus Christus naam. Vader, en vir die wat nou nie bevoorreg is om te kan werk nie, liewe Here, of wat van die huis af werk, liewe Here, ek bid vir hulle, ek bid dat hulle 'n geseënde dag sal hê. Ek bid, liewe Vader, dat alles wat hulle doen, dit tot verheerliking van die naam sal wees, en ek bid, Jesus Christus, dat hulle alles, liewe Here, wat hulle hande aanraak, dat dit voorspoedig sal wees. Liewe Here, ek bid ook so vir elke een wat 'n nagskof gewerk het en nou gaan rus. Bid ek dat hulle goeie rus sal inkry. Ek bid dat hulle verfris en versterk sal wees wanneer hulle volgende skof moet aanpak. Ek bid, liewe Here, vir u hand oor elke een van hierdie kosbare boetas en sissas van my. Liewe Here, vir elke een wat verjaar hierdie week, bid ek dat hulle 'n spesiale dag sal hê. Ek bid dat die nuwe lewensjaar vol seëninge sal wees, vol voorspoed, Here, en dat die goedheid en guns oor elke een sal wees. Vir elke huweliksherdenking bid ek en ek sê dankie vir 'n huwelik wat kan getuig van Jesus Christus, wat die middelpunt is, wat die rots is van hulle fondasie, in Jesus Christus naam. Vader, ek bid dat hulle liefde net van krag tot krag sal gaan en hulle saam as 'n eenheid sal groei en groei, in Jesus Christus naam. Vader, beskerm asseblief elke boetie en sissa deur hierdie dag en ook so, liewe Here, deur die week. En ek bid in die kosbare naam, waar hulle ook al hulle self bevind, bid ek vir veiligheid. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet julle dag baie baie geniet. Sterkte ook vir die week wat voorlê. Ek bid vanaand weer saam met julle. Kyk mooi na julleself. Totsiens.